Toe jy by hierdie deur ingeloop het, het jy 'n stresballon gekry. Dis die beste beskrywing wat ek kan hê. En hierdie stresballon kan jy net byderhand hou. As jy soos ek is, enigszins weet ek, kan jy hom nie neersit nie. Jy gaan hom die hele tyd in jou hand hou. Nou, net 'n fair warning. Ons het hierdie goed getoets en ek sit Saterdag lekker op my bank en nou speel ek die hele tyd met hierdie stresballon in my hand. En nou begin jy allerhande dinge doen met hom en jy druk al die meel tot al heel bo, tot hy nie meer kan nie en dan is hy lekker hard en dan vorm jy hom in allerhande patrone en toe volgende oomblik toe pop hy en toe is alles wit. So fair warning, as jy gaan speel met hom en jy raak wit deur die loop van die diens, skud dit maar net af en gaan vorentoe. Ek wil met jou praat obviously oor die tema van stres. En dat ons allemaal het spanning, ons allemaal beleef spanning en ons allemaal beleef dit op verskillende maniere. En die scary ding van stress is dat ons op die plek gekom het waar ons al moe gestres is, opgestres is, gestres is oor ons stress wat ons het. Daar is soveel goed wat op hierdie stadium druk in ons leven dat ons eindelijk professionele stressers geword het. Ons het dit recht gekry om 'n lewe te maak daaroor om stress. En wanneer ek dink aan stress, is dit een van daai goed, wanneer ek baie keer met mense te doen het, dan sê hulle vir jou, maar is so eenvoudig soos dit, moet net nie stress nie, moet nie bekommerd wees nie, moet nie laat jou kop daarmee met jou smokkel nie, moet nie toelaat dat jy oorweldig word nie, en die hartseer ding is, dis nie so eenvoudig soos dit nie, dis nie so makkelijk om net te sê, moet net nie stress daar oor nie, moet net nie bekommerd wees daar oor nie, want hier is die probleem rondom spanning en stress, jy kies dit nie, dit gebeur. Niemand sit hier so en sê, oeh, ek wens, ek kan stres morgenoggend bykie oor goed wat by die werk moet gebeur nie. Niemand staan of kry 'n geleentheid wat jy gaan aanpak en sê, oeh, ek hoop ek het daarom bykie spanning saam met hierdie geleentheid nie. Niemand vra daarvoor nie, niemand is opgewonde daaroor nie. It just happens. En wanneer ons nie gaan leer hoe om het te hanteer nie, gaan dit ons dood veroorsaak. Nou, net vannacht, ons moet dit vir mekaar sê, daar is goeie spanning en dan is daar negatieve spanning. Goeie spanning is wanneer jy eindelijk energie van dit kan kry, soos byvoorbeeld as jy voor die tyd wat jy rugby sou gespeel het, dan kry jy hierdie butterflies in jou maag en jy het stress oor die game, maar dit help jou om energie te kry en om verder te gaan as wat jy moontlik gedink het jy sou kon gaan. Daar is sekere goed wat jou help om net daai liggaam bietjie aan die gang te kry, maar wanneer spanning in ons lewens insyfer en dit het nie 'n positiewe angle nie, het dit die vermoë om jou en my dood te maak. En vanoggend wil ek met jou gesels nie uit 'n selfhelpboek beginsel nie. Ek wil nie met jou praat oor enige iemand se artikel wat hy oor stres geskryf het nie. Vanoggend se gesprek gaan vir jou baie meer beteken as enige selfhelpboek of enige ding wat jy al gelees het oor hoe jy spanning moet hanteer. Ons gaan dit benader uit die lewe van Jesus uit. Ons gaan kyk na sy lewe en beginsels toepas oor hoe ek en jy veronderstel is om te reageer wanneer die lewe te veel raak. En hier is die ding wat jy moet weet vanoggend. Vanoggend moet jy nie luister asof ek met jou preek nie. Vanoggend moet jy luister met 'n teaching heart. Vanoggend moet jy luister om in te neem, om beginsels toe te pas in jou lewe wat jou gesond gaan hou vir die res van jou lewe. So dit gaan jou challenge hopelik op 'n paar vlakke en van dit is baie eenvoudige beginsels wat ons ken. Maar ons gaan kyk na Jesus, want die rede is, Jesus was vervolg in sy lewe op verskeie plekke. Hy was gejaag deur mense en gechallenged deur mense en aangekla oor goed wat nie eers naasten by die waarheid was nie. Dit was so erg obviously mense wou hom doodgemaak het. So daar's soveel spanning wat Jesus moes hanteer. Nou die skrif leer ons so mooi dat Jesus het volkome mens geword en elke versoeking wat ek en jy deurgegaan het, het hy deurgegaan. Nou is daar 'n proses eintlik wanneer ons kyk na Jesus se lewe en al die goed wat eintlik veronderstel is en in elke normale mense lewe spanning veroorsaak, het Jesus net deur hierdie goed gewerk en deur hierdie goed gegaan. So ons gaan vanoggend kyk na sy lewe en beginsels vasmaak rondom dit. So is jy gereed vanoggend? Ek is bly.
Ek is ook gereed. En ek sien uit eintlik na wat die Here gaan doen uit hierdie moment uit. Die eerste beginsel wat jy moet leer is weet wie jy is. Weet wie jy is. As jy nie weet wie jy is nie, gaan jy nie weet hoe om goed te hanteer nie. As jy nie weet wie jy is nie, gaan jy nie weet hoe jy veronderstel is om te reageer wanneer daar challenges kom nie. En die oomblik wat jy nie weet wie jy is nie, gaan jy die heeltyd die slagoffer wees van mense se opinies in jou lewe. Jy gaan die heeltyd jouself wil verdedig op plekke waar dit nie nodig is nie. Jy gaan die heeltyd wil argumente losmaak waar jy eintlik veronderstel is om net verby dit te kan beweeg. Wanneer jy nie weet wie jy is nie, gaan jy altyd die rol van 'n slagoffer inneem in jou lewe en alles gaan die heeltyd jou op die agtervoet hê. Maar die oomblik wanneer jy op die punt kom waar jy kan sê, "Okay, hier's 'n ontdekking van wie ek is, nie net in myself nie, maar van wie ek is in Christus, is daar iets wat skuif aan my binnenkant. Wanneer God homself voorstel aan Moses in die Ou Testament, en hy vra, Moses vra vir die Here, wie moet ek sê, stuur my? Dan antwoord die Here hom met hierdie eenvoudige gesprek. Hy sê vir hom, sê vir die mense, ek is, het jou gestuur. Dit is so 'n powerful statement, wanneer God met hom interaksie het. Hy sê, dit gaan nie net oor 'n naam wat jy moet ontdek nie. Dit gaan nie net oor 'n naam wat jy moet leer ken nie. Hy sê, hier's 'n konsep en 'n wese en alles omtrent wie ek is. My karakter, my vermoë, my potensiaal, alles omtrent hierdie oomblik, Moses, moet jy vir die volk gaan sê, stuur jou, die ek is die verstaan van die grootheid en die almag van alles wat daarmee saamgaan is in hierdie gesprek betrokke. En Jesus was nie bang vir ek is statements nie. Jesus sê konstant en hy's konstant besig om te praat oor die mense wanneer hy op aarde is. Ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Ek is die seun van God. Ek is die Messias. En elke keer wat Jesus hierdie ek is begrippe gee, gee hy eintlik vir ons 'n sleutel oor hoe ek en jy veronderstel is om te reageer wanneer daar baie druk is in ons lewe. In die proses gee die Here vir ons 'n sleutel wat ons help om te verstaan wanneer ek vra het oor wie ek is, hoe is ek veronderstel om dit te benader? Want ons almal kom op daai punt waar ons vra het en daar's 'n incredible moment in Johannes 18 waar Jesus vir ons 'n pertinente sleutel gee oor hoe om te reageer wanneer ons daai tipe van vra het. Nou die oploop tot Johannes 18 is Jesus is besig om met die mense te gesels en hy sê ek is die lig van die wêreld. En nou kom die fariseërs in daai oomblik en hulle sê, "O, jy kan nie dit sê nie, want jy getuig nou van jouself." Jy kan nie so praat nie, want jy praat nou vanuit jouself en jy getuig van jouself en niemand kan van homself getuig nie. Ander mense moet van jou getuig. So die fariseërs kom in en hulle probeer die gesprek stop en ek en jy beleef spanning die oomblik wanneer ons nie weet wie ons is nie en die challenge kom, dan beleef ons druk. En dan beleef ons wil wegkruip iewers in 'n grot en ek wil nie opstaan uit hierdie oomblik uit nie. Maar kyk hoe antwoord Jesus die fariseërs in Johannes 8. Ek gaan vir jou vers 14 en vers 18 lees uit die ou vertaling uit. Jesus antwoord en sê vir hulle, al getuig ek ook van myself, my getuienis is waar, omdat ek weet van waar ek gekom het en waarheen ek gaan. Maar julle weet nie van waar ek kom en waarheen ek gaan nie. Dis ek wat van myself getuig en die Vader wat my gestuur het, getuig van my. What a profound statement. Hoor jy wat sê hy in hierdie oomblik? Hy sê, my getuienis is waar, omdat ek weet waar ek vandaan kom en waarheen ek op pad is. Ek weet presies wie ek is. Ek weet presies waar my oorsprong lê. Ek weet presies hoekom ek op hierdie punt is waar ek nou is. En die oomblik wanneer jy kom met jou challenge oor ek getuig van myself, is ek nie bekommerd nie en word ek nie van my spoor afgehaal nie, because I know who I am. Ek weet presies waar ek vandaan kom. En hier's 'n belangrike beginsel wat jy altyd kan leer rondom wie jy is. Jy weet wie jy is deur te weet wie sin jy is. Jy weet wie jy is
deur te weet wie sin jy is. En nou kom Jesus in hy oomblik en hy sê, ek weet wie sin ek is. Ek weet waar ek vandaan kom. En elke keer wat ek getuig van myself, is dit nie iets wat ek uit myself uit net met jou deel nie. Dis omdat ek weet wie ek is en weet waarin ek op pad is, dat hierdie vir my een eenvoudige gesprek is. En hier is 'n belangrike vraag vir elkeen van ons wat hier sit vanoggend en waar jy ook al aanlyn luister na hierdie boodskap. Hierdie is 'n kritiese vraag wat jy altyd na jouself toe moet vra, wat getuig jy oor jouself? Jesus sê, ek getuig oor myself en ek weet my getuienis is waar. Wat getuig jy oor jouself? Wat is jy besig om te bely wanneer daar druk is? Wat is jy besig om te bely wanneer daar stres is? Ek het altyd gedink ek is 'n ou wat nie maklik stres nie. Ek het altyd gedink, ek is een van die ouens, die Here het my so bedraad en so gemaak, ek gaan net deur goed wanneer die druk so is. Tot ek agtergekom het, maar die spanning, dink ek baie keer hanteer ek goed, maar dit oorweldig my. En dat mense van buite af my gesê het, hey Lenro, ons kan sien jy stres, en dan dink ek, maar ek dog ek steek het so goed weg. En die Here challenge my met daai begrip. My vrou lag vir my in hierdie oomblik, want sy weet hoeveel keer sy vir my moes sê, hey my man, ek kan sien jy stres. En hier is eintlik 'n waarskuwing wat ek vir jou wil gee. Leer by my vandag, voordat dit te laat is vir ons, waar ons eintlik kom op 'n punt van uitbranding, dat jy nooit, nooit, ooit sal wees wat jy sê, ek as mens is sterk genoeg om hierdie te hanteer nie. Maar dat jy altyd sal teruggaan na ek weet wie ek is in hom, en daarom hanteer ek hierdie. Ek weet wat sy potensiaal is in my. Ek weet waar ek vandaan kom, en ek weet waarheen ek op pad is. Nie uit myself nie, maar omdat nie net ek getuig nie, maar hoor wat sê Jesus. Hy sê, en die Vader wat my gestuur het, getuig van my. Weet jy wat beleef ons die meeste spanning? Wanneer my belydenis en my getuienis nie ooreenstem met wat die Vader klaar getuig het van my nie. Dis waar ons grootste spanning lê. Dis waar ons grootste frustrasie lê is oor dat ons gemis het wie ons is. En nou pas die twee getuienisse nie by mekaar nie en dit veroorsaak wrywing in ons lewens. Maak seker dat wanneer jy deur moeilike tye gaan en stres hanteer in jou lewe, dat die belydenis wat uit jou mond uitkom ooreenstem met dit wat die Vader reeds oor jou getuig. Die tweede beginsel is weet wie jy tevrede wil stel. Dis 'n beginsel van toewyding. Jy kan nie almal tevrede stel nie. Dit werk net nie so nie. Selfs, ek dink baie keer oor gebede wat ons bid. En veral sportspanne, dis altyd vir my die beste. Wanneer die blou bulle teen die WP speel. Nou bid die blou bulle, ons wil wen. En die WP bid, ons wil wen. En ons weet, die Here luister net vir die blou bulle. So dat net een gebed gaan gehoor word. Maar, nou is die twee spanne wat bid vir dieselfde oorwinning in dieselfde wedstryd. Vir wie moet die Here luister? En terwyl ek dink oor hierdie konsepte, is dit eintlik vir my so eenvoudig waar die Here sê, ons as mens kan nie almal tevrede stel nie. Dis soos om twee geleenthede te hê wat twee uiteenlopende uitvloeisels het en ons kan net nie almal tevrede stel nie. En die Here, dis moeilik om dit so te sê en ek hoop julle hoor my hart waar dit vandaan kom. Dit kan nie almal tevrede stel nie. En die Here is nie in die game om jou en my tevrede te stel nie. Het gaan nie oor jou en my nie, dit gaan oor sy plan en sy wil en sy uitkoms vir jou en my lewe. En die oomblik wanneer ek en jy agterkom, ons kan nie almal tevrede stel nie. Ons is nie besig om hier te wees om net almal gemaklik te laat voel nie, maar ons het 'n mission. Dan skuif ons fokus en ons plek van hantering van spanning lê op 'n ander vlak. Hoor hoe leer Jesus ons in Johannes 5 van waar begin ek eintlik? Waar's die oorsprong van ek hoef nie almal tevrede te stel nie? En hy begin in Johannes 5 vers 30. Hy sê ek kan uit myself niks doen nie. Soos ek hoor, oordeel ek en my oordeel is regverdig omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. En Jesus kom en hy verduidelik vir jou en my eintlik so 'n belangrike beginsel waar hy sê, wanneer ek dink oor wie ek tevrede wil stel, dan gaan dit nie eers, die eerste vraag oor hierdie, gaan nie oor wie wil ek tevrede stel in die proses nie. Hy trek dit eers na homself toe en hy sê, ons moet verstaan dat wanneer ons gesels oor hierdie goed, ek soek nie eers my eie
wil nie. Ek soek nie eers dit wat ek uit myself uit kan kry nie, maar die wil van die een wat my gestuur het. En wanneer ek myself wil belyn oor wie ek wil tevrede stel, dan gaan dit nie oor my wil nie, maar oor die wil van die Vader. En nou begin daar 'n challenge in jou in my lewe kom waar ek en jy droom oor wie Lenrou is en waarheen ek op pad is en ek eindelijk moet submit en sê, Here, dankie dat ek nie hierdie ding op my eie hoef uit te figure nie, maar dat ek my plan en my droom en my wil en my strategie kan neerlê voor u. En dankie dat u die uitvoerder is van u plan en u droom en u wil oor my lewe. Ek hoef nie spanning te beleef oor hierdie ding nie. U het klaar 'n woord gespreek. En nou gaan hy verder uit dit uit Galasiërs leer ons dan die volgende, hy sê, soek ek dan nou die guns van mense of van God? Of probeer ek om mense te behaag? As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n dienskneg van Christus wees nie. So eenvoudig soos dit. Dis so direk soos dit. Ek en jy kan nie almal tevrede stel nie. Dis onmoontlik. Maar wanneer ons ons lewens belyn met dit wat die Here sê, dan kom ons agter, I'm playing for the audience of one. Ek is net besig om alles te belyn met wat hy reeds sê. Ek is besig om alles te belyn met wat sy uitspraak reeds is. Die oomblik wanneer ek en jy almal anders probeer tevrede stel, gaan ons altyd die slagoffers wees van twee goed in ons lewens. Eindelijk nie die slagoffer nie. Ons gaan gemanipuleer word deur twee goed in ons lewens. Kritiek en kompetisie. Altyd. As jy heeltyd ander mense wil tevrede stel, kritiek en kompetisie gaan jou voorland wees. Kritiek, jy wonder altyd die heeltyd wat almal van jou dink, want ek dink, is almal tevrede. Ek is heeltyd besig om te doen volgens ander mense se verwagting van my. En jy gaan altyd kritiek beleef, jy gaan altyd verwerping beleef. En kompetisie, jy wonder die heeltyd wie is jou een voor. Jy wonder die heeltyd wie is die een wat nou die nuwe trendsetter is. Want nou is hulle besig om tevrede te stel en hoe gaan ek verby dit kan kom. Om spanning te verminder, bepaal wie jy wil tevrede stel. Die derde beginsel is fokus op wat belangrik is. Fokus op wat belangrik is. Dis 'n beginsel van konsentrasie. 'n Beginsel van konsentrasie. Daar's twee dinge wat ek en jy in ons lewens, ons gaan of op die een manier reageer of op die ander manier. Ons gaan of reageer uit prioriteite of ons gaan reageer uit druk. Ons gaan of reageer uit dit wat ons kan bepaal wat belangrik is of ons gaan reageer uit wat ander mense bepaal belangrik is. En die moeilikheid wanneer ons nie prioritiseer nie, is dit raak vir ons moeilik om nee te sê, omdat ons nie weet wat belangrik is nie. En ons kom op 'n plek waar ons onsself in die moeilikheid ja voor sê. En ek het vir te veel mense nou ja gesê, en nou het hierdie druk en hierdie spanning van al die avenues gekom, en ek weet nie meer hoe om dit te hanteer nie. Ons sê te maklik ja, omdat ons nie geleer het om te konsentreer op dit wat werklik belangrik is nie. Ek het een keer in 'n meeting gesit as 'n jeugpastoor, en op daai stadium nou dwaal my gedagtes af, soos wat enige jeugpastoor se nou maar doen. En op 'n stadium hoor ek net my naam, Lenrou, en ek besef, nou moet ek reageer, en al wat ek uitkry is ja. Laat ek na die tyd moes gaan, en gaan hoor, waarvoor het ek nou ja gesê? Want nou het ek my hier in 'n ding ingekry, en ek nie 'n clue waarvoor ek ja gesê het nie, of waar ek moet begin nie. En dit is eintlik baie van ons probleem in ons lewens. Ons het ja gesê, maar ons het nooit geweet waarvoor ons ja gesê het nie. Ons het ja gesê vir te veel dinge. Ons het nie geprioritiseer nie, ons het nie geweet wat belangrik is nie. En nou mis ons uit eintlik op 'n lewe wat die Here ons 'n doelgerigtheid wil gee. En nou word ons 'n slagoffer van spanning in ons lewens. Jesus het geweet hoe om te fokus. Hoor gou hierdie amazing moment in Lukas 4 vers 42 tot 44. Hy sê en toe dit dag geword het, het hy uitgegaan en na 'n verlate plek vertrek en die skare het hom gesoek en by hom gekom en hom teëgehou dat hy nie van hulle sou weggaan nie maar hy het vir hulle gesê ek moet aan die ander stede ook die evangelie van die koninkryk van God bring want daarvoor is ek gestuur en hy het verder in die sinagogas van Galilea gaan preek die mense kom na hom toe en wil aan hom vashou en sê Here moet asseblief nie van hier af weggaan nie en Jesus se reaksie is nie dat hy gemanipuleer word deur die emosies van mense nie he knows what he has to do hy weet wat belangrik is hy weet wat die prioriteit is hy weet waarvoor hy gestuur is en
nou kom die verwachting van mensen wat baie keer ons sidetrack, omdat die verwachting eindelijk baie van mij vraag. En nou sit het mij op een belangrijke positie, want hier kom mensen wat mij nou nodig het. En Jesus sê vir hulle, ek weet waarvoor ek gestuur is. Ek kan nie hier bly nie en ek gaan nie hier bly nie, want ek is gestuur vir soveel meer. Hoeveel keer sit jy nie jou lewe onder druk, omdat jy toegelaat het dat die belangrikheid van ander mense of hulle belangrike agenda jou agenda geword het? Hoeveel keer raak ons nie gevang onder spanning en druk, omdat ons toegelaat het, dat ons sidetracked geraak het oor dit wat eindelijk werkelijk belangrijk is in ons leven. Wanneer ek focus wat ek veronderstel is om te doen, dan word het soos een lig wat gefocus word deur 'n vergrootglas. En die oomblik wanneer ek dit doen, dan bring hy krag en energie los. En die oomblik wanneer ek daai vergrootglas weer wegvat, dan is dit net lig. Maar lig wat geconcentreer word deur hierdie een vergrootglasie, bring 'n stuk energie. En dis eintlik wat die Here van jou en my verwag, is dat ons die lig wat hy deur ons wil skyn, net fokus en concentreer op dit wat hy van ons verwag, sodat daar maksimum impak kan wees. Hoor wat sê Jesus in Lukas 9 vers 51, hy sê toe die tyd naderkom dat Jesus in die tempel opgeneem sou word, het hy vas beslote die reis na Jerusalem begin. Vasbeslote die reis na Jerusalem begin. Is jy nog vasbeslote oor die goed wat belangrik is? Is jy nog vasbeslote op jou reis, op die goed wat jy weet, ek is veronderstel om te doen? Is jy nog vasbeslote om vas te hou aan die woord wat die Here vir jou gee? Of het ons dit reg gekry om eindelijk verlore te raak in die proces? Het ons ons prioriteite verloor? En hierso is eindelijk 'n challenge wat die Here vir jou en my wil gee, dat ek en jy kritisch sal wees oor wat is die prioriteite in ons levens. Ek hoor te makkelijk, ek het nie tyd vir 'n selgroep nie, ek het nie tyd om in bediening betrokke te raak nie. Ons moet weer op die punt kom waar ons sê, what needs to happen? Wat is besig om te gebeur, wat die Here van ons verwag om te doen, sodat ons in lyn kan kom met dit wat hy wil doen deur ons in elke aspek en in elke deel van ons lewe. Wat is regtig belangrik? Het ons nie juist spanning oor dat ons vergeet het wat regtig belangrik is nie. Die vierde ding, leer om te delegeer. Leer om te delegeer. Moenie alles jouself probeer doen nie. Ons beleef soveel spanning en druk, oor dat ons dink ons is die enigstes, wat alles by mekaar kan hou. En kan ek vandag vir jou sê, jy kan niks by mekaar hou nie. Niks. En jy is nie onvervangbaar, soos wat jy dink jy is nie. Wanneer jy die pad uitgaan, dan rig die Here net die volgende persoon op. En ek sien baie keer in ministry, raak pastore en ons as leiers van gemeente, baie keer op die punt waar ons dink, ons moet alles doen. Ons moet dies wees, wat, en wanneer ek nie hier is nie, gaan alles platval. Weet jy hoe vinnig het die Here my nederig gemaak, dat ek gedink het, oh, ek is in beheer, en ek doen die dinge. En die oomblik, toe ek nie deel was, ek praat nou van een ruk terug in my leven, waar ek so vastgehou het aan die verantwoordelikheid wat die Here my gegee het, en nie geleer het om oop te maak nie, waar ek so vinnig achtergekom het, as ek nie daar is nie, maak het nie saak nie, want die Here rig net die volgende persoon op. En hy sit besig om nog iemand in plek te sit. Ons hou niks by mekaar nie, die Here hou alles by mekaar. Markus 3 vers 14. Hoor wat doen Jesus? En hy het die 12 aangestel, sodat hulle saam met hom kon wees en sy tas dra. Hy het die 12 aangestel, sodat hulle saam met hom kon wees en vir hom broodjies maak as hy moeg is. Hoor die belangrikheid van dit wat Jesus doen. Hy het die 12 aangestel, sodat hulle saam met hom kon wees, en hy hulle kon uitstuur om te preek. Hoor die level van delegering wat die Here doen. Hoor hoe leer hy jou en my, om eindelijk van die begin af te sê, selfs die Seun van God het nie aarde toe gekom en gesê, ek gaan alles op my eie doen nie. En hier is die belangrike ding wat ons altyd moet onthou, Jesus is nie net die voorbeeld vir ons nie, maar van ons. En nou wys hy ons eindelijk precies hoe ons veronderstel is om te lewe, en hoe ons veronderstel is om goed aan te pak. En hy sê, wanneer ek ouens inbring en innooi in my lewe, dan ag ek hulle belangrik genoeg, dat hulle kan doen wat ek doen. En nie net die nitty-gritty goed doen, en nie net die sleep goed doen, wat niemand anders wil doen nie, dat hulle kan doen en kan leer, dit wat ek doen. Is jy besig om jouself te reproduceer in jou omgeving?
Want hoor my vandag, dit gaan baie spanning verlig, wanneer jy agterkom, ek het van myself gedeel, en wanneer ek nie hier is nie, dan dra hulle my hart vir hierdie omgewing, en nie hulle eie hart nie. Dis wat Jesus hulle leer, sal julle ontdek wat my hart is vir bediening, en wanneer julle die woord gaan deel, hoor wat belangrik is, sodat julle kan leer hoe om het effectief te doen. Waar is jy besig om mense in jou leven in te bou? Weet jy wat maak dat ons nie delegeer nie? Dis twee, weer eens, twee goed wat ons keer om te delegeer, trots en onzekerheid. Trots, ek denk ek kan het op my eie doen, onzekerheid, ek is bang iemand doen het beter as ek. En dan is ek onzeker oor myself en voel ek insecure. Jesus kon dit baie beter doen as die 12 om te gaan preek, verseker. Maar hy is nie bang om hierdie woord en hierdie belangrike deel van die bediening te share nie, sodat dit gedeelde verantwoordelikheid is wat gaan vorentoe gaan. En jy gaan leer dat jy as man in jou huis nie die spanning van jou werk op jou eie moet dra nie, maar trek jou vrou in, laat sy jou help dra. Dis ook om die Here haar helper noem van die begin af. En ons het so makkelijk op die plek gekom waar ons net vasthou en denk ons dra, ons skouers is groot genoeg, ons skouers gaan dit dra, ek hoef nie my vrou in te bind nie, dis dom om het so te doen. Die Here het juist vir jou een helper gegee, het juist vir jou een community gegee om hier binnen in te functioneer. Ons keier gister met mense en ek hoor hulle was in die hospitaal en ons weet hier daarvan nie. Moet nie dit op jou eie dra nie, moet nie die spanning op jou eie dra nie, trek ons in. Maak ons deel van die pad. Kom ons maak het een gedeelde verantwoordelikheid. As ons toelaat dat ander mekaar begin help, leer ons een groot deel van wat het beteken om in een lichaam te functioneer. Vijfde ding, ek is amper klaar. Vijfde ding, leer om gebed een gewoonte te maak. Leer om gebed een gewoonte te maak. Ek gaan nie baie hieroor sê nie, maar die beste stressverligter vir enige iemand is om te leer hoe om te bid. Dit gaan altyd die beste stressverligter wees. Jesus leer ons die gewoonte aan in Lukas 5 vers 15 tot 16, maar die gerug aangaande hom is nog meer versprei en groot menigtes het by mekaar gekom om te luister en deur hom van hulle siektes genees te word. Maar hy het om in verlate plekke teruggetrek en gebid. Dis 'n konstantheid, 'n gewoonte wat ons by die Here sien. En nou gee hy vir ons 'n belangrike beginsel weer eens. Hy het om onttrek en in verlate plekke gaan bid. Hy het seker gemaak, wanneer ek deur belangrike goed moet werk in hierdie lewe, wanneer ek groot wonderwerke gaan doen in die volgende tree van dit wat my roeping is en dit wat ek moet uitleef op aarde, is my eerste prioriteit om eerst te gaan bid oor hierdie proces wat nou moet afskop. Is die eerste prioriteit dat ek eerst vol raak van dit wat die Here se woord is vir my en dat ek in lyn is met elke sinnetjie en elke komma en elke punt wat saam met hierdie ding gaan. Mag ek nie in die gewoonte wees waar ons leer om te bid voor ons enige iets aanpak in ons lewens. Laastens, leer om te rus. Die worship team, julle kan my join hier voor. Leer om te rus. Een van die skrifgedeeltes wat my altyd baie keer my wese net so kom skud, is in Markus 6 vers 30 en 31. En jy sal nie dink dat hierdie skrif enige iemand se wese moet skud nie, maar dit doen vir my. Hy sê in vers 30, en die apostels het by Jesus saamgekom en om alles vertel wat hulle gedoen, sowel as wat hulle geleer het. So, ons moet nou verstaan, Jesus kom en hy stuur hulle uit. Onthou nou wat het Jesus gesê, ek kies die 12 om te gaan preek. En nou stuur hy die 12 uit en hy sê, gaan doen die verantwoordelikheid. En nou bring hulle feedback en hulle sê, hulle het by Jesus gekom om alles vertel wat hulle gedoen het, sowel as wat hulle geleer het. En hy sê vir hulle, kom julle self in die eensaamheid na 'n verlate plek en rus 'n bietjie. Want daar was baie wat kom en gaan en hulle het selfs geen geskikte tyd gehad om te eet nie. Jesus kyk na hulle en hy sê, julle is besig met al die regte dinge. Julle is besig om te doen waarvoor ek julle geroep het. En hoor hierdie kritiese sin, hy sê, want daar is baie wat kom en gaan. Met ander woorde, wanneer hy met hulle praat in hierdie oomblik, is daar baie mense wat nou hulle aandag vra. Daar is baie mense wat sê, ek kort nou 'n deurbraak, ek kort nou genesing, ek kort nou 'n woord, ek kort nou hulp. Daar is baie mense wat nou nog eintlik pleit, net vir 'n oomblik, sal julle asseblief tyd met ons spandeer. En Jesus roep hulle uit daai oomblik uit en hy sê, guys, nou is die tyd om te rus. Nou is die tyd om te rus, want julle gaan nie effektief genoeg wees as julle dit nie doen nie. Nou is die tyd om te rus.
En rus gaan nie net oor slaap nie. Rus gaan nie net oor om skoene uit te skop en daar op die bank te lê nie. En een van die lekker dinge is altyd dat die Here vir ons kos gegee het. Fisiese kos om ons liggaam sterk te maak. Ek is lief vir kos. En nou sê Jesus vir hulle, hy sê, want hulle het nie tyd gehad om te eet eers nie. En hy nooi hulle in en hy sê, let's eat. Kom ons raak sterk. Kom ons spandeer tyd met mekaar bietjie. Kom ons wees hier. Kom ons wees teenwoordig. Kom ons recap, want dis wat Jesus doen wanneer hulle daar aankom. Hy hoor wat het gebeur nou. En hy sê amper vir hulle, kom ons werk nou deur hierdie goed wat julle nou gedoen het en geleer het. Kom ons maak seker dat het nie net 'n oomblik was waar dit 'n special moment was nie, maar kom ons laat het drop in jou hart en in jou gees. Kom ons laat toe dat hierdie ding deel raak van wie jy is, want dit gaan jou maak, dit gaan maak dat jy vorentoe kan gaan en nie net van moment tot moment leef nie. Ons het te veel teaching moments wat in die oomblik sit jy daar en dink, oh yes, het is goed. Te veel goed wat jy doen en jy dink aan die oomblik, yes, het is great. Maar jy laat nie toe dat het deel raak van jou nie. Ek wil jou vraag vir 'n oomblik jou stressballetjie te vat, wat jy het, jou stressballon. Ek wil jou vraag om jou house lights af te sit, net daar waar jy daar van daar achteraf is, asseblief. Net vir 'n oomblik wil ek jou challenge met hierdie stressballetjie. Is my interessant hoe maklik ons baie keer gryp na goed wat spanning gaan verlig. Goed wat ons kan my net help om hierdie ding te verwerk. Maar die Here het eintlik vir jou en my beginsels gegee waar volgens ons lewens moet belyn ver bo iets wat ons net doen. En ek hoop met my wese en met my hart vanoggend dat jy toegelaat het dat die Here jou kom challenge oor hoe jy druk hanteer en spanning hanteer. Ek hoop in my wese dat die Here vanoggend goed in jou hart kom skuif het oor hoe jy voorheen dalk gedink het dinge werk en hoe die Here jou net vandag laat 'n lig sien soos deur 'n vergrootglas. En ons gaan in hierdie oomblik gaan ons nagmaal gebruik. En op die nagmaaltafels is daar koekie penne. En ek weet, daar is nie genoeg vir almal om op een slag te skryf nie, maar as jy nie tyd kry om te skryf vanoggend nie, gaan na die huis, na jou huis toe, en skryf op hierdie stressballon 'n woord neer. Dit kan een van hierdie beginsels wees, as jy wil luister weer na die preek, dan gaan luister hom aanlyn, as jy die beginsels wil hoor, as jy notas geneem het, gaan dit na jou notas toe. Of as daar 'n spesifieke skrif is, wat jy wil neerskryf op hierdie stressballon, en jy sit hom by jou bedkassie neer, of by 'n plek waar jy baie is, op die eetkamertafel, sit jy hom neer. En elke keer wat jy deur spanning gaan, elke keer wat die stres te veel raak, tel jy hierdie ballon op en jy sê, Here, dankie, dat U vandag my leer om nie toe te laat dat spanning te veel raak nie, maar dat U vir my beginsels gee waar volgens ek kan leef. En watter beginsel dit ook al is, miskien is jy uitgebrand en jy moet op hierdie ballon vandag neerskryf, Here, leer my om te rus. Here, help my om op 'n plek te wees waar ek verstaan wat dit beteken om te rus. Wat ook al die beginsel is wat jy nodig het om neer te skryf. As jy die nagmaaltafels gaan gebruik en jy wil daai koekie pen gebruik om net vir 'n oomblik te skryf, of as jy later wil skryf, is jy ook welkom. Die worship team gaan ons begelei in hierdie oomblik. En ek wil jou nooi terwyl die musiek aan die gang is, dat jy sal uitgaan na hierdie nagmaaltafels toe. Maar voor ons daar kom, wil ek net vir jou bid. En ek wil jou vra, miskien is jy hier so vanoggend, en toe jy inloop, het jy eintlik ook gesê, die spanning en die druk van hierdie wêreld is eintlik te veel vir my. Jy inloop, het jy 'n belewenis eintlik van, ek weet nie hoe om hierdie goed te hanteer in my lewe nie. Ek weet dat ek weet, die Here het 'n afspraak met iemand hier vanoggend, wat spesifiek hier moes gesit het vandag, en gehoor het, hoe hanteer ek dit in my lewe? Wat het Jesus my kom leer oor hierdie beginsels? Ek wil jou vra om vir 'n oomblik net jou oë te sluit, daar waar jy is. Ek wil jou vra, as jy wil ingesluit wees, net in 'n oomblik, al is dit een persoon vanoggend wat dit nodig het, wat net sê, Here, help my vanoggend om hierdie beginsels net toe te pas. Help my dat hierdie goed deel is van wie ek is.
Help my dat dit my default sal wees oor hoe ek druk gaan hanteer in my lewe. As jy vanoggend net 'n gebed nodig het, wil jy net daar waar jy is vir 'n oomblik net jou hand in die lig steek nie. As ek saam met jou kan bid vanoggend. As jy hom opgesteek het, kan jy hom weer laat sak. Jy hoef hom nie daar te hou nie. Here, dankie dat ons kan intree vir mekaar vanoggend. Dankie dat jy ons leer, deel van die manier hoe ons spanning hanteer is om 'n gewoonte van gebed aan te leer. En ek wil vanoggend namens elke persoon en elke individu net kom intree, Here, vanoggend wat dit so nodig het. Dankie dat u in hierdie oomblik die spanning verlig. Dankie dat u in hierdie oomblik die vermoë om dit te hanteer beter te maak, Here, en in ons 'n gewoonte plaas van die beginsels wat u eintlik klaar in ons geopenbaar het. Ek bid, Here, vanoggend spesifiek vir mense wat dalk selfs op die punt is van uitbranding, selfs op die punt is van moed opgee. Dankie, Here, dat u kom en weer net sterk maak en krag gee vir 'n nuwe dag. Dankie dat u in hierdie oomblik net kom, Here, en verligting bring en dat u Heilige Gees as 'n trooster vanoggend net kom inbeweeg in situasies in emosies in mense se belewenis net in. Dankie dat die troosting wat u bring nie net 'n oomblik is van ek voel beter nie, maar ek is beter. Dankie dat ons vandag kan sê ek kan vashou aan wie ek is, omdat ek weet wie sin ek is. Dankie dat u die definisie gee van my identiteit. Dankie dat dit nie afhang van wie ek is nie, of my vermoë nie, maar ek kan vashou aan die wete. U definieer my. En ons eer u daarvoor, Here. Amen en amen.